Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en baie welkom hier by ons oordenkingtyd saam. Soos jy by nou al weet, ons praat oor die stem van die Here en hoe hoor ek die stem van die Here? Hoor wat sê Johannes 16 vers 7, die plan wat Jesus al van die begin af gehad het. Hy sê, tog sê ek vir julle die waarheid. Dit is tot julle voordeel dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees, nie na julle toe kom nie. Maar as ek gaan, sal ek hom na julle toe stuur. Jesus het van die begin af 'n plan gehad van, hy gaan opvaar hemel toe, maar hy gaan die inwoning van die Heilige Gees vir elkeen van ons stuur. En dis een van die grootste maniere in die boek Handelinge, hoe Jesus met ons gepraat het. Jy sien in Handelinge dat Jesus met ons gepraat het deur die Heilige Gees. Die Heilige Gees het mense gelei. Die Heilige Gees het mense geïnspireer. So, hier's een van die stemme van Jesus. Dis deur die Heilige Gees. Dis deur daai stil inwonende stem binne in jou wat ek en jy sy stem moet leer herken. Nou Jesus sê dit was van die begin af my plan. So dis nie iets vreemds nie. Dis nie vir hom onmoontlik nie. Hy het gesê ek gaan op na die Vader toe, maar die Heilige Gees gaan by julle bly en hy gaan julle leer en julle lei in die volle waarheid. Ek en jy moet bid. Ons wil iets leer ken van die stem van die Heilige Gees binne in ons. Kom ons bid dit nou saam. Hemelse Vader, dankie vir die plan wat van die begin af daar was, dat U met ons wil kommunikeer. En U het alles uitgewerk. U gaan met ons nou kommunikeer deur die inwoning van die Heilige Gees binne in ons. Dankie dat die Heilige Gees by ons is, in ons bly en deur ons werk en praat. Mag ons sy stem net meer en meer leer ken. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.